dag. Ek ry nou een oggend werk toe en op die grasveld, want ons het so 'n lekker paadjie op ons eie plaas, is daar 'n klein voeltjie wat eers op die heining langs my sit en toe vlieg en reg voor in die pad kom sit. En soos my voertuig nader kom, vlieg hierdie voeltjie elke keer net op om 'n meter of twee verder te land, nog steeds reg in die pad van my voertuig. Weet jy, en vanoggend lees ek 'n stukkie in my stilte tyd in Openbaring 3 vers 16 waar die Here vir ons sê, as ek koud of warm was, kon hy my eintlik nog gebruik. Dis nou 'n baie vrye vertaling hierdie, hoor, moet my nie aanhaal nie. Maar omdat ek lou warm is, gaan hy my uit sy mond uitspoeg. En dit bind vir my so saam met hierdie prentjie van hierdie voeltjie, want jy sien hierdie voeltjie vlieg elke keer net 'n entjie op. Hy's so oorweldig deur hierdie groot voertuig agter hom dat hy nie dink hy kan hoër en verder vlieg nie. Hy kyk nie op nie. Hy probeer net so uit die gevaar uitkom elke keer. En toe hierdie voeltjie nou eintlik sien, hoor hierso, ek kan my vlerke sprei en ordentlik vlieg, toe vlieg hy weg en hy's uit die pad van die gevaar. Ek dink die Here wil my gebruik. Nie in sulke klein armoedige sprongetjies nie. Nie op 'n manier van net uit die moeilikheid uitkom elke keer en so oorweldig voel deur my lewe nie. Ek dink die Here wil my lig tot hoër hoogtes, my laat vlieg. Want jy sien, as ek voluit op hom vertrou, as ek opkyk, as ek voluit gaan met alles wat ek doen, dan kan ek sy naam groot maak. Dan kan ek hom eer en hom dank. Want jy sien, dit wat vir my so groot voel, sal hy vir my die krag voorgee, sal hy vir my voorsien, want dit is wat hy beloof in sy woord. Kom ons vlieg hierdie jaar hoog, kom ons vlieg ver, want die Here wil ons lei daartoe. Mooi bly.